Amen en amen. Was dit nie awesome geweest? Ek kry skoon trane in my oë as ons die Here so kan loof en aanbid, because it is all about him. Ek en jy is klei in sy hande. Ons moet kom en sê, Here, kom vorm my. It is all about you, Lord. Kom ons sluit net die oë voor ons begin. Here, weer eens dankie dat ons U kon loof en aanbid. Here, dankie dat ons nie vasgedruk kan word om te sê dat ons nie by U mag uitkom. Here, my gebed is dat U met elke pastoor, reverend, dominee sal wees vanoggend wat Jesus Christus as saligmaker en verlosser verkondig. Here, laat U met elkeen van hulle sal wees. Laat die woord wat uitgaan vrugbaar sal wees. Maar Here, ook hier by ons, Heilige Gees, vra ek dat U met elkeen van ons sal wees. Dat U ons harte oop sal maak. Dat ons ontvanklik sal wees vir die woord. Dit is my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Wel, soos julle kan sien daarso, ons tema vanoggend, wees in beheer, Josua 1 vers 5. Wel, wat 'n vraag is hierdie? Wees in beheer, en op 'n stadium, ek praat onder korreksie, julle moet my 'n bietjie help, ek wou nog gaan naslaan het, maar ek weet dat Juanita Du Plessis 'n song sing, wees in beheer. En ek het hom spesifiek gaan soek, of wou hom gaan soek het, maar ja, my tyd was bietjie min gewees. Wel, baie keer dink ek dat ek in beheer wil wees. Amen? En net so, nie net ek in beheer wil wees nie, so elkeen wat voor my sit, of wat na die boodskap luister, wil ons in beheer wees. Wel, kan ek dit sê, dan gebeur dit met 'n groot bang, wat ons besef, dat ons regtig nie in beheer is nie. Ek wil graag 'n voorbeeld vir julle gee. In ons huis werk dit basies so, die persoon wie in beheer is van die TV se remote, of die skottel se remote. Ek sien nou baie van julle lag. A lot of you are laughing because if you're in control of the TV or the DSTV remote, you believe that you are in control. Amen? Wel, dit werk by ons so. As ek hy remote het en ek het hom, dan weet nie of dit by julle ook so gaan nie, manne. Kom ons kyk mekaar in die oë. Jy weet, dan sit van die een kanaal na die ander kanaal, na die ander kanaal toe. En dan ewe skielik, dan hoor jy hier langs jou, wie regtig in beheer is. Sal jy asseblief nou stop en kan ons na iets kyk? Amen? Dan besef ons regtig met 'n groot bang wie regtig in beheer is. Wel, ons het almal tevore hiervan gehoor. Van skrif in die Bybel tot preke in die kerk, en oral word daar vir ons gesê dat ons moet toelaat dat God volkome beheer moet neem. Amen. Dis nie van vandag af wat ek daaroor praat nie. Die musiekgroep het dit nou net gesê. Nou net het die stel gesê, maak toe jou oë. Laat die Heilige Gees met jou praat. Laat God met jou praat. Gee beheer aan God oor. Wel, terwyl hierdie baie wonderlik klink, weet ek en jy dat dit bitter moeilik is om dit te doen. Dis nie 'n maklike ding om te doen nie. Ons het oral dinge wat rondom ons opspring in ons lewens, en ek en jy wil begin paniek, en ek en jy wil alles self regmaak. Maar wanneer ons op die punt kom en agterkom, laat ons dit nie self kan doen nie, dan is ons bereid om oor te gee aan die Here. Amen. Kan ek dit so stel? Wanneer ek en jy sien, ons gaan nie regkom en ons moeg gespook en gesukkel is, wil ons na die Here toe draai en sê, Here, neem oor. Hoekom moet ons deur al daardie prosesse gaan? Hoekom moet ons al daai paadjies stap? Hoekom moet ons onsself ongelukkig maak? Hoekom moet ons baie keer dit waarmee ons besig is op die verkeerde manier seën? Hoekom gee ons dit nie van die begin af aan die Here oor nie?
Ek wil graag so 'n paar redes met julle deel, hoekom ons eerste die beheer aan God moet oorgee. Die eerste een, God is betroubaar. Om God te vertrou gebeur nie oor dag of oor nag nie. Dit vat 'n wyle om hom te vertrou. Amen. Dit het my seker 30 jaar van my lewe, 35 jaar van my lewe gevat voordat ek volkome in God begin vertrou het. En net soos wat ons vanoggend hiernatoe ry en jy het iewes skielik hierdie bang en jy weet nie wat om te doen nie, weet ek, die Here het 'n doel en alles is in die Here se hande. Ons moet net nie stupid raak nie. Ek en jy moet leer om te laat gaan en laat God. In Engels praat ons let go and let God. Amen. Let go and let God. Dit sal vir my en jou makliker word as ek en jy besef dat God ten volle verstaan hoe dit met ons lewens gaan, as wat ek en jy dit self verstaan. En kan ek eerlik wees? Vanoggend toe ek besig om te bid en ek hoor net te gil. En ek maak my oë oop en ek sien hier sit Yvonne. En sy sê, ek het nou net die SMS gekry, wat maak ons nou? O, ekskuus, jy is besig om te bid. Wat maak ek toe? Maak my oë toe. Bid verder. Want weet julle wat, ek kan niks daaromtrent doen nie. En ek glo dat elkeen van julle wat hier sit, wat daai selfde ding oorkom, ons kan niks daaromtrent doen nie. We need to let God. God beloof om altyd by ons te wees. Wanneer ek en jy sukkel om beheer oor te gee, is dit gewoonlik omdat ek en jy bang is oor die onbekende. Is dit nie die waarheid nie? Ek en jy is bang oor die onbekende. Ek en jy wil altyd beheer uitoefen, want dan weet ons, dit wat ons doen of wat ons kan doen, het ek beheer oor. Maar sodra ek die beheer oorgee aan iemand anderste, ek het julle al die storie vertel waar ek my motorfietsse, die stange moes oorgee aan Yvonne. Ek het baie groot gesmile en ek was baie braaf geweest, maar die dag toe ek agterop klim en sy vat die stange en ek moet agterop sit, het ek gebid van welkom af tot in Kroonstad. Sy het beheer gehad, maar ek het vasgehou en ek het nou nie so geknyp dat sy weet dat ek versigtig is nie. En ek het ten volle vertroue in die Here gehad dat hy ons veilig by die huis sou kry. Amen. Ek en jy wil nie dinge face as ons dit nie kan sien nie. Maar ek wil vandag vir jou verseker dat God ons beloof het dat hy ons nooit alleen sal los nie. Kan ek dit weer sê? God het ons beloof dat hy ons nooit alleen sal los nie. En altyd langs ons sal loop. In Josua 1 vers 5 uit die Nuwe Lewende Vertaling staan dit so geskryf, en spesifiek die B-gedeelte van die vers staan daar geskryf: Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Ek sal jou nooit los nie. Jy hoef nooit die toekoms alleen aan te durf nie, want God sal altyd by my en jou wees. Amen. Nooit hoef ek en jy alleen te wees nie. In Josua 1 vers 9, ook die Nuwe Lewende Vertaling: My opdrag aan jou is dat jy sterk en dapper moet wees. Moenie bang of huiwerig wees nie. Die Here jou God is saam met jou, oral waar jy gaan. En daai bring ek weer terug, toe ek agter op die motorfiets moes sit, en ek beheer aan Yvonne moes gee. Ek hoef nie bang te gewees het nie, want ek weet, dat daar waar ek gebid het ek glo en vertrou, dat God ons veilig by die huis sou uitbring. En hy het, want anders sou ek nie by julle gestaan het vanoggend nie. En ek moet sê, sy moes opvang by die ouens wat voor ons weggetrek het. En ek gaan dit nou op 'n video sê, so asseblief, moet dit nie teen my hou nie. We put that with the kilometers. Not me, Yvonne. Because at a stage when I was looking over, it went 160, 180, 200. And then you know what? Then you close your eyes and you really trust God that He will get us at home. And that's what happened. Amen. God het alreeds, die derde punt, God het alreeds ons probleem oorwin. Amen. God het alreeds elke een van ons wat vandag hier sit wat 'n probleem het God alreeds oorwin. Amen. Ek en jy moet dit net oorgee.
Hy het alreeds dit oorwin. Baie keer wil ek en jy nie oorgee aan die Here nie, want ons dink mos ons het die antwoord. As kind, toe ons groot geword het, het ek altyd gedink my pa's die slimste. Want hoekom? Wat maak ons as klein kinders? Dadda, wat is 1 plus 1? Dadda, wat is 3 maal 3? 9. Dadda, wat is 9 maal 9? 81. Dadda, wat is 81 maal 81? Kyle, Casey, eet net julle kos asseblief. En dan kom ons op hierdie tienerstadium. Wanneer ons kinders nie dink ons is die slimste en die smartste nie. Wanneer hulle glad nie na ons wil luister nie. En dan die laaste een en die moeilike een. Soos die Engelsman sal sê, then our children reach, ekskuus my bril druk hierdie ding weg. Ekskuus julle, laat ek hom net, ek moet vir my 'n ander plan kry hierso met die bril. Then we reach the young adult stadium, when our children want nothing to do with us or anybody else, where they believe they are always right. Is dit so? Ja, ouers wat al op daardie stadium is, julle jong mense wat se kinders nog daar is, gee nou al beheer aan God oor. Gee nou al beheer, because that is the way of life. It happens. Maar kan ek sê dat God al reeds weet waar ons probleme lê en dat God dit reeds oorwin het. Hy weet ook presies waardeur ek en jy gaan. Hy weet ook wat die rede daarvoor is. Miskien is daar 'n rede dat ek en jy iets daaruit moet leer en ek en jy besef dit nie. Dit is moontlik dat die probleem nog steeds in ons lewe is, omdat die Here besig is om in iets binne in my en jou te werk. God sal later na die uiterlike kyk. Het ek en jy so gemaklik of so gefokus op die uiterlike, dat ons die innerlike mis. En dis waar dit belangrik is. Vir God is die innerlike belangrik. Die 4de punt, God is konsekwent. Wanneer ons vriende of familie ons probeer help, sê hulle altyd dat hulle ons die beste raad sal gee of hulle ons op die regte manier sal help. Maar partykeer twyfel ek regtig daarin. Die een wat ons regtig die beste sal kan help, is God. Amen. God is altyd perfek. God gaan elke keer daar wees met die perfekte raad. God gaan altyd daar wees op die regte tyd en sal altyd die perfekte antwoorde hê. God weet wat is die regte ding om te doen. Amen. God weet wat is die regte ding om te doen. Kan ek vir julle sê, Google is definitief nie so slim soos God nie. Vrydag, toe ek terugkom van Johannesburg af, toe het ek daai storm gevang en ek dink ek het die stert gevang van daai storm. Op 'n stadium het ek op die motorfiets gery en ek het iets teen my arm gevoel. Ek het eers onder een brug gestop, my reënsoet aangetrek en so end gery en toe ek so verder ry, toe voel ek maar hierdie is nie 'n waterdruppel wat my nou slaan nie. Dit is 'n bietjie harder as 'n waterdruppel. En toe stop ek onder die volgende brug, want ek het geweet, dis die laaste brug voordat ek moet afdraai Parys toe. En ek het vir 10 minute daar onder gestaan met my hazards aan en ek weet nie hoekom ons dit doen nie, daai motorfietsie het net sulke klein hazards. En so kom die vragmotors verby en op 'n stadium toe besef ek, maar hier begin nou karre in te trek. Sien hierdie ouens my regtig raak. En ek besef toe dat ek verder moet ry. En so ver soos wat ek ry, bid ek, Here asseblief, wees saam met my. Toe ek op daai kruising kom op die brug waar ek oor die tolpad gaan, dit reën. Jy kan nie sien die karre of wat ook al nie, maar die Here maak dit oop, laat ek presies kan links en regs kan sien. Weet julle wat, ek het op die bike gesit en ek het beheer aan God oorgegee. En die Here het my by die huis gebring. Ek kon 10 meter maksimum voor my sien. En nou weet julle, ek dra 'n bril, die helmet loop die water in, want dit reën so, die bril wasem op. Jy kan nie sien nie. What do we do? Ons gee oor aan God.
God se woord sê vir ons in Kolossense 1 vers 15 ook in die Nuwe Lewende vertaling. Die Seun is die sigbare uitbeelding van die onsigbare God. Hy is die eerste van die hele skepping. En dan in Hebreërs 13 vers 8, Nuwe Lewende vertaling. Jesus Christus bly steeds dieselfde, gister, vandag en altyd. Amen. Nou as Jesus dieselfde bly, gister, vandag en vir altyd, hoekom wil ek en jy nie beheer oorgee aan God nie? Die 5de en die laaste punt, God maak nie foute nie. Het ons al ooit gehoor dat God fout gemaak het? Nog nooit. God does not make mistakes. Ek en jy maak op 'n daaglikse basis, maak ons fout. Die eerste fout het begin by Adam en Eva, toe Eva besluit het om te luister na die slang en die eerste hap van die appel te vat. Van daar af maak ons elke dag foute. Nou moet ek weer daai boek mooi sê, Deuteronomium, het ek hom reg die keer. Ek sukkel gewoonlik met hom, Deuteronomium 32 vers 4 staan daar geskryf. Hy is die rots, sy werk is volmaak, alles wat hy doen is reg. Hy is 'n getroue God, sonder enige onreg. Hy is regverdig en betroubaar. Amen. Hierdie beteken dat God dit definitief nie verkeerd kry nie. Wanneer ek en jy ten volle in God vertrou en die beheer aan God oorgee, moet ek en jy weet dat God altyd op die regte pad, my en jou, op die regte pad sal neem. God sal ons nooit op 'n verkeerde pad neem nie. Nooit. In Psalm 139, Chart, ek het nie vir jou deurgegee nie, ek verwys net daarna, sê dit vir ons dat God ons weer ken. Hy weet wie ons is en waarheen ons op pad is. Deur al ons geloof in God te stel, sal ons help om beheer ten volle aan God oor te gee. Amen. God weet waartoe ons gaan. Al maak ek en jy die verkeerde besluit, weet God wat vir my en jou voorlê. Ek en jy sien dit nie. Weereens Vrydag in daai reënstorm. God het geweet waartoe. Moes ek luister? Ja, ek het geluister, ek het afgetrek en ek het gewag. Want ek dink as ek nie daai 10 minute gewag het nie, kon daar vorentoe verdere probleme gewees het. Die pad het gespoel. Dit was soos riviere wat oor die N1 beweeg het. En ons is 'n paar mense wat motorfiets ry hierso, 'n paar mense wat voertuie ry. As jy daai plas water tref, dan slide jy. Jy plein soos die Engelsman sal sê. Maar ek moes gehoorsaam wees aan God. Wou ek by die huis kom? Ja, ek wou by die huis kom, want ek wil nie op die pad wees in daai omstandighede nie. Maar ek het later by die huis gekom. En toe ek by die huis kom, kan ek dit mooi sê. Toe ek my telefoon so vat, toe sê Yvonne vir my, ek het jou 2 keer probeer bel, jy het nie jou telefoon geantwoord nie, want ek het die nuus geluister, hulle sê Johannesburg het sulke storms gehad, en dit het so en so gegaan. Ek het vir jou boodskappe gestuur. En toe ek kyk, toe sien ek, jy's klaar uit Johannesburg uit, jy's op die pad. Toe sê ek vir haar, dankie babes, dankie dat jy vir my gebid het. Nie gesê, man, kyk net 'n bietjie na Life 360 nie. Jy volg my oralste. Dankie babes dat jy vir my gebid het. Dankie dat die Here my beskerm het. Ek sluit af met die volgende. God is aan my en jou kant. Amen. Kan ek dit weer sê? God is aan my en jou kant. Moet dit nooit, never ever forget it. God is always on my and your side. God has always got my and your back. Always. Ons kan mekaar in die oë kyk vanoggend. Ek het vir baie mense gesê, ek het jou rug, moenie worry daaroor nie. Ek sal jou beskerm. Ek sal my lewe op die lyn plaas vir jou.
Dit het al 'n paar keer gebeur waar ek in sulke situasies was, wat ek het gedoen het, want my woord is my eer. Maar weet jy wat, in vandag se tye is dit baie moeilik. Dit is baie moeilik. Maar onthou altyd, dat God my en jou rig het. Hy is definitief my en jou vertroue werd. Amen. Kan ek dit weer sê? God is definitief my en jou vertroue werd. As ek en jy beheer oorgee aan God en sê, Here, hier is my lewe, neem beheer daarvan, want U weet wat is die regte pad vir my, wat ek nodig het. Slegs wanneer ek en jy volkome beheer kan oorgee aan God, sal ons op die regte pad stap. Amen. Only when we give all and everything to God will we stay on the straight and narrow road. If I don't do it, gaan ek definitief afdwaal. Gaan ons foute maak? Ja, definitief. Ek en jy is nie perfek nie. God is perfek. Gaan ek en jy met 'n bang agterkom sekere dinge werk nie? Definitief ja. Gaan ek en jy kop stamp? Definitief ja. Maar as ons dit oorgee vir God, sny ons baie van daai hartseer, sny ons baie van daai speed bumps, sny ons uit. My gebed vir elkeen van julle is, as julle by die huis kom, of daar waar julle sit, of daar waar julle kyk, laat julle gaan kyk na julleself. Ek weet nie wat binne in jou aangaan nie. Ek weet nie waar jy nog steeds vasklou, waar jy wil, where you want to be in control. Laat jy dit sal vat en gaan oorgee aan God en sê, Here, verskoon my. I wanted to still be in control of that part. Maar vandag kom ek en ek gee dit oor aan U, want U weet wat is die beste vir my. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie vir die woord. Here, dankie dat ons weet dat U altyd in beheer bly. Here, dankie dat ons kan weet dat U net die beste vir ons wil hê. My gebed vir elke persoon wat vandag hier is en wat luister na die opname, Here, is dat ons sal oorgee aan U. Here, laat ons nie sal terughou nie. Dat ons alles, alle beheer sal oorgee aan U. Want Here, ons weet, U is die perfekte Vader. U is die perfekte God. U is betroubaar. U sal altyd opdaag. U was vir ons elkeen so lief gewees en nog steeds, dat U Jesus aan 'n kruis laat sterf het. Here, my gebed is vir ons, dat ons self ondersoek sal gaan instel. En Here, daar wat ons nog nie oorgegee het nie, dat ons sal oorgee aan U en sê, Here, neem beheer van my lewe. Dit is my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Amen.